En ons het sopas gekyk en geluister na Elof se musiekvideo van sy nuwe enkelsnit Country Probeer, en al wat ek wil sê, Elof, jy het country reg gekry. Goeiemôre. En hoe gaan dit goed met jou? Ja. Nee, jy moes hom gegooi het. Ja, daar is hy nou. My vriend, baie geluk. Net so 'n bietjie die agtergrond van hierdie liedjie. Ek meen, almal gaan nou en sê country, country, country. Ja. Hoe het dit gebeur? Ons het maar net gesit en dink, luister, wat ek was lus vir 'n country song, nee. Ja. Maar ek kan nie 'n country song skryf nie of uitsit nie. Dis nie my ding nie, verstaan? Jy is mos maar meer die energieke pop. Exactly. En toe sê ek, kom ons trou daai twee en dan kyk ons wat gebeur. En dan moet ons dit sommer country probeer, want dis presies wat ek doen. Maar ja, jy het vir hom reg gekry. Dit was seker vir jou ook baie lekker om net so 'n bietjie, jy weet, verskeidenheid te kan wys in wie Elof is as kunstenaar. Dit is, en om 'n bietjie meer plek in die mark te soek vir ander goed. Ja. Luister, en waar het jy die perd gekry sonder 'n kop? Wel, by die plek waar ons het geskiet het. Ons het nie eintlik 'n idee gehad wat ons wil skiet nie. Toe stap ons nou en toe sê ek, "Hey, het julle 'n perd?" Toe sê hulle soos, "Yes, ons het 'n perd." Toe sê ek, "Wat is die moontlikheid dat ek een van julle perde kan gebruik?" En toe klim ek verkeerd op die perd en hulle het net dit aan en afneem. Wel dan, maar kan jy perd ry? Ek kan nou. Ja. Ek is bly. En die line dancing wat 'n ou gesien het daar in die musiekvideo? Ek het dit die oggend van die video shoot geleer. Jy jok. Ek beloof jou. Ek beloof jou. By die derde move het ek al oor my eie voete geval. So knap gedaan. Nee, ons sê knap gedaan vir die kameraman dat hy, want ek doen 'n move en dan sy sharp. Okay, ons het hom daar. Hoor jy, en hierdie liedjie natuurlik ook seker oral te kry saam met al jou ander liedjies op die platforms. 100%. Dienste en so. 100%. Hoe lyk die shows? Wat's volgende? Waar sien ons vir jou? Ja, ons gaan aan. Die shows loop mooi. Ons is baie dankbaar, baie geseënd. Desember lyk lekker. Ons het maybe Desember 'n toertjie wat ons doen daar op Kaapse kant toe. Naby 'n golfbaan hoop ek, want daar 'n bietjie golf ook gespeel kan word. Ja, wel, ek gaan nou nie klaar nie. Ek het volgende maand ek in Dubai vir so 'n week vir shows en dinge, so ons sien uit. Man wat weet om die dinge te doen. Elof, baie dankie dat jy so vroeg hier by ons ingepop het en net ons oggend kom opkikker het met Country Probeer. Dankie. Dis al wat ons het van ons kant af. Môreoggend is ons weer terug en dan gaan jy ook sê, "Yeeha!" Ons hoop jy het 'n heerlike dag. Maak mooi, maak 'n verskil en meer belangrik ook, wees die verskil. Ons sien julle môreoggend net hier by Goeiemôre, Good Morning. Yeah.